Goeiemôre en welkom by Inspireer. Ek lees vir julle 1 Korintiërs 3 vers 6 tot 7. Ek het geplant, Apollos het nat gemaak, maar God het laat groei. So is dan die een wat plant en die een wat nat maak niks nie, maar God wat laat groei. Dikwels probeer ons in ons eie lewens, ons eie verhoudings, ons eie dinge, ons eie werk, ons eie bediening en selfs ons eie geloof te laat groei. Maar hierdie vers herinner ons kan plant, ons kan nat maak, ons kan die saad saai, maar net God gaan hierdie opbring. Paulus en Apollos het elkeen hul deel gedoen. Die een het geplant en die een het nat gemaak, maar nie een van hulle kon fisies die saad laat groei nie. God is die enigste een wat ons saad kan laat groei. Hy is die enigste een wat transformasie kan laat plaasvind. En wanneer ons voel ons sit vas in 'n gedeelte van ons lewe, moet ons dit oorlaat aan God en ons moet ons deel doen, sodat God ons kan laat groei. Wees getrou in die groeiproses. Plant jou saad, gee dit water en doen wat jy moet doen. Doen die werk wat jy moet doen, verander waar jy moet verander. En vertrou God dat hy jou gaan laat groei. Vertrou wanneer jy dit selfs moeilik raak. Ons kan nie forceer dat die plant moet uitkom nie. Ons kan nie forceer dat die saad geontkiem moet word nie. Elke ding gebeur op sy tyd. En so moet ons ook in ons groeiproses waar ons leer om dinge te doen, dit toelaat laat dit gebeur. Wanneer die ontkieming moet probeer en wanneer die groei moet gebeur, maar wanneer die plant uit die grond uitkom en begin groei, is wanneer ons die vreugde daarvan sien. So is dit ook in ons lewens. Ons moet binnekant gaan staan en verander en binnekant gaan goeders doen om buitekant groei plaas te vind. So ek daag jou uit om jou deel te doen en God sal dit laat groei.